Ek het hier in hierdie gemeente toe gekom. My kind het my na toe gekom. Sy is in hierdie gemeente aangeneem. En dit is... Ja, ek het die sondag, dit was verlede jaar, februari, maart. Mense, ek het drank by die huis gehad. My kind is aangeneem. Ek het goed by die huis gehad. Dit was een paard, dit was het gewees het, tot ek in die kerk ingestap het, huis, sondag. Dit is waar. So Corrie, jy sê die partijkie was reg, die skaapie was daar, het jy vir my gesê voor die tyd. Maar hulle by een botels het reg gestaan en toe die Here jou in die hoek gekeer. En net begin van daar af om 'n paadjie sonder die Here te stap. Corrie, sê net vir my, hoe was jou verhoudings by die huis, voor jy by die Here uitgekom het? Baie sleg. Ek het glad nie verhouding gehad nie. Ek het glad nie verhouding by huis gehad nie. As ek gedrink is, dan was ek nie meer ag by die huis. Daar was geen verhouding tussen my en my vrou of my kinders nie. Absoluut niks. Hulle was bang vir my. As ek gedrink by die huis aangekom het, ek het nie meer ag by die huis aangekom. En ek wou alles gehad het, soos ek het wou gehad het. So ek sê het weer, die wat die liefste was vir my, of is vandag nog, het ek al die seerste gemaakt. In die ergste behandel. So my verhouding was pathetisch by die huis. Ek het geen huiselijke verhouding gehad. Niks. Corrie, jy het toe begin om 'n pad saam met die Here te stap. En jy lewe het begin verander. En jy vrou en jou dochter, jou ander dochter is nou hier nie. Werk aan buiten. Haar staan sy daar achter. Frenet, is hy bietjie anders by die huis? Is al bykie, klein bykie meer vrede by die huis nou. Meer liefde. Corrie sê vir my, goed, jy het toen nou besluit jy met die drank los, en obviously drink jy baie minder, en jy sal nie 25 kilo's verloor het nie. Maar was daar kere gewees wat jy geval het? Was daar kere gewees wat jy geweet het jy moet nie nou meer drink nie, maar wel geval het of gespanne was en het gebeur het? Ja, daar was gevalle gewees, daar was een paar gevalle, nadat ek my hart vir die Here gegeet, het is so. Jy word aangeval, en jy val. Maar ek wil vir elke nie sê vir oogend, nie die Here weggooi nie. Maak jy saak wat jy val nie. Die Heer is morgenoggend daar vir jou. Die Heer sal jou optel. Sal jou vat. Die Heer wil jou hee. Die Heer wil jou hee. Het is nie wonderlik om te weet dat die Heer bly geduldig met ons nie. Ons begin nie in genade en dan moet ek myself aanneemlik maak vir die Heer nie. Ons begin met genade en ons hou die paardpaardje aanstap met genade. En ons soveel geleendhede wat ons maar net weer die Here se genade nodig het. Dit is nie wonderlik om te weet dat die Here vergewe ons en maak ons sy kind. En al faal ons en al maak ons foute. Dat die Here my elke keer sal terugvat nie. Maar die gedeelte in Klaagliedere 3:23 wat sê, His mercies, die NIV vertaling sê, His mercies are new. Every morning. So, Corrie, ons is trots op jou dat jy begin het om 'n paadjie te stap saam met die Here. En is lekker om te sien dat die Here jou lewe so radikaal omgedop het. Ons sien dit al by die manne Bybelstudie. Ek dink jou gesin is baie bly daaroor. Maar ons het nie gearriveer nie, dit was nie die begin. So, die Here gaan nou 'n paadjie met ons stap en hy gaan ons in staat staan om te verander. Vader, baie dankie. Dankie vir Corrie.
En jy, in ons gemeente sit al baie korries. Jy, jy sit baie mense wat jare lang al kerk toe kom, maar nog nooit met jy geconnect het nie. In ons kerk sit al baie mense, jy, wat begin het om met jy te connect, jy, maar die verhoudings om ons is, is seer en stikkend en gebreek, as gevolg van ons sondige lewens. En Vader, ons kom bid vir Corrie, lei hom, begelei hom op die paadjie. Ons bid, Here, dat jy vir hom in staat sal stel om geheel en al en volkome te oorwin en dat het hom nooit ooit sal plan nie. Maar dankie, Here, dat hy vir jy lief is. Dankie dat jy vir hom lief is. Dankie dat jy herstel gebring het in die verhouding met hom en dankie dat jy besig is om herstel te bring in die verhouding met sy gesin. Here, maar jy is baie Corries wat saam met ons sit hier vandag. En dankie dat jy ook nou met hulle praat en ook vir hulle lief is. Dankie, Here. In Jesus' naam.